jy agtergekom? 2020 is op sy rug. Die jaar het so half onder ons uitbeweeg, so vinnig. En soos wat ons oor uitgevee het, is ons op die laaste stretch van hierdie jaar. Mense beplan al vir Kersfees en kry dinge al reg vir die einde van die jaar, sluit dinge af by die werk ensovoort. Maar baie van ons voel, hoekom gebeur dit net nie die jaar wat ek beplan het nie? Hoekom is dit half asof dinge wat ek gehoop het, dinge wat ek beplan het, dinge wat ek vooruit gesien het, gebeur net nie? En het maak baie mense angstig en maak dit hulle rondklippel, want die jaar is op sy einde en dalk het jy nie jou mylpale gevind of is jy in so 'n posisie dat jy gemaklik kan wees om hierdie jaar te kan afsluit nie. En dit maak jou angstig. Maar hoor hierso, in Handelinge 16, doen Paulus en Timoteus hierdie wonderlike werk van God, hierdie roeping wat hulle het, en mense sal dink, wat ook al hulle doen, dat God het sal seën, maar hoor hier, wat gebeur in hierdie gedeelte, Handelinge 16 vers 6 en 7 sê die volgende, hulle het daarna deur die streke van Virgie en Galasie gereis, omdat hulle deur die Heilige Gees verhinder is om die woord op daardie stadium in die provinsie Asië te verkondig. Toe hulle naby Misie kom, het hulle Bitinie probeer gaan, maar die Gees van Jesus het hulle nie toegelaat nie. Nou imagine jou dit. Hulle probeer alles om die werk van die Here te doen. En vir ons is dit menslik gesproke moeilik om te verstaan hoekom Paulus en Timoteus verhinder is om die woord in Asië te verkondig. Want mense sal dink, hulle doen dan nou juist hierdie goed vir God. Hulle wil dan juist 'n impak maak waar hulle kom, om die evangelie te verkondig, maar God verhinder hulle. En ons moet daardie ding raak sien in ons lewens, ook hier in 2022, waar dinge net nie so uitwerk soos wat ons beplan nie. Want ons planne werk ook nie altyd uit soos ons beplan nie. Selfs koning Dawid moes sy edele planne om 'n tempel vir die Here te bou laat vaar het. Miskien is jou planne nie so major nie. Miskien is dit, jy weet, dalk jy wou 'n familie begin het, maar dit gebeur net nie. Of jy wou 'n huis gekoop het, maar die huis storie het jy mat geval. Jy wou dalk verander het van werk, maar jy kry nie ander werkie. Jy wil dalk jou besigheid uitgebrei het, maar daar's nie hierdie opportunities om jou besigheid uit te brei nie. En dan moet 'n mens bietjie dieper kyk, bietjie fyner kyk, as net die mislukte toestande waarin jy jouself bevind. Is God se hand nie ook daarin, wanneer dinge nie uitwerk nie? Want ons verstaan nie altyd die planne wat misluk nie en nie uitwerk nie. Baie gevalle is daar nie 'n tweede kans vir ons nie. Dalk was dit net daardie een kans wat moes gebeur het en dit het nie gebeur nie. Maar hier is die goeie nuus vandag vir jou en vir my. En dit is, by God is daar altyd 'n kans. Wanneer die wêreld, wanneer mense, wanneer omstandighede, wanneer probleme vir jou sê, daar is nie 'n kans nie. Daar is nie vir jou hierdie geleentheid nie. Daar is nie vir jou hierdie rigting nie. Daar is nie vir jou hierdie deur nie. By God is daar al daai dinge. Maar is God betrokke daarbey? Is God die een wat die laaste sê het
met dinge wat jy beplan, met dinge wat jy aanpak, wat baie keer kom ons as mense en ons wil ons eie ding doen, in die naam van die Here. Ons wil, net soos Paulus hulle, wil ons hierdie groot werk van God doen. Ons wil hierdie belangrike besigheidsbesluit doen, in die naam van die Here. Ons gaan hierdie dinge vir die Here gee, ons gaan saai vir hom. Gaan ons? In die naam van die Here, dan doen ons eie ding, en sê die Here, ek sien wat jou hart is, ek sien wat jou plan is, ek dink nie so nie. En dan dink ons baie keer, ons is die mislukking, ons is hierdie failure, ons het misgevat, ons het misgehoor, ons het misgetrap. Maar baie keer is dit God wat intree in ons lewens, sodat ons dalk nie seer moet kry nie, sodat ons nie totale collapse sal hê nie, sodat ons nie uit lyn uitkom van waarna toe God ons juis besig is om te lei nie. En daarom moet ons absoluut fyn ingestel bly by dit wat God ons na toe roep. Gee jy dan dus vir God 'n kans om in jou lewe te werk, om die rigting en werk te bepaal. Want as ons gedurig in beplanning is en in rigting is volgens my wil, volgens my insigte, gaan dit nie werk nie. Gaan ek 'n bolsap maak daarvan. En ons moet toelaat dat God deel sal bly, deel sal wees by elke beplanning. Dalk het 2022 nou nie vir jou uitgewerk nie. Maar dalk 2023 is juist daardie deur waar God jou wil deurvat sodat hy die kans sal hê om vir jou te doen en te gee wat nodig is. Is nie altyd rykdom nie. Is nie altyd opportunities wat ons dink om onsself te verryk of te verbeter nie. Omdat dit gaan altyd oor God se eer. Miskien lyk dit vir jou soos 'n verpisseliking. Miskien lyk dit vir jou soos 'n toeteer. Maar op die ou end van die dag, wanneer jy gearriveer het, wanneer jy jou doelwit bereik het, wat God wil hê, is die sukses daarvan, want dit sal altyd God se naam vereer en dit sal altyd God se koninkryk uitbou en uitbrei. Wees ons net gehoorsaam. So dis, moet God baie keer nee sê, sodat ons op koers kan bly. So as 2022 vir jou, waar hy nou in sy finale fase is om afgesluit te word, voel of jy niks bereik het nie, of alles uit mekaar uitval, weet dit, dat jy is op koers, dalk het God nee gesê, dalk het God toegelaat dat sekere dinge nie moes gebeur nie, sodat dit wat die regte goed in ons lewens moet gebeur, kan gebeur. Of dalk het hy toegelaat dat sekere goed in ons lewens moet gebeur en toegevoeg moet word, sodat ons ook geslyp kan word, sodat ons ook gevorm kan word vir hom, vir sy koninkryk, want op die ou einde van die dag gaan dit nie oor ons nie, maar gaan dit oor dat die mens in posisie is om God te behaag in sy hele lewe. Ek wil jou aanmoedig, as jy vandag mismoedig sit, as jy vandag voel niks werk uit nie, weet dit, by God is daar altyd kans, weet dit, God is betrokke, weet dit, dat hy sy jou sal help en jou nooit ooit sal los nie. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, ons vandag kan bid, en dat ons kan leer uit die story in Handelinge, waar daar nee gesê was, sodat die grootte prentjie gevorm kon word in Paulus en Timoteus se lewe, sodat hulle by die doel kon uitkom waarby hulle moet uitkom. Baie keer voel ons as mense as mislukkings, maar dit is nie soos wat U ons wil
begelei nie. U begelei ons juis sodat ons sukses sal hê in God, sodat u vereer kan word en mag ons lewens. Maak nie saak in watse omstandighede, watse toestande of wat ook al gebeur nie. U altyd die eer in ons lewens sal kry. Mag ons dit raak sien. Des koste en ten spyte van alles. En ek sê vir baie dankie in Jesus naam. Amen.